Buffelfontein baard olie. Bederf jouself, jou rowwe bliksem. Ek hou persoonlik van 'n baard. Ek weet nie, jong. Nee. Dit is nie. Nee, ek dink nogal dit is cool, want daar's baarde en baarde natuurlik. Nee. Nee. Vooral in die winter is dit baie lekker, dan kan 'n mens bietjie warm bly. Want ek hou van baarde op 'n man se gesig. As ek as jy rook en goed, dit stink, want dit trek daarin, soos in jou hare of iets of ek het byvoorbeeld nie baard nie. Die Kalahari sê hulle ek het my baard is soos 'n plaaslyn. Dis 3 kortes en 'n lange en party kom net deur. Dit lyk onhygiënies. Dit lyk net vuil. I mean, 'n man wat nie 'n baard het nie, lyk definitief skoner. Nee, ek moet nie skoner nie, maar dit lyk meer sleek en alles. Maar 'n man met 'n baard wat hy mooi behou, lyk vir my dit hy voel vir my manlik, man. As ek langs hom staan, dan voel ek ja, nee. Ek staan langs hom. Ek weet jy, dit voel vir my te hipsterig en te geforseerd, verstaan jy? Kyk, 'n stoppelbaard is baie sexy, maar sodra jy nou begin baard, dan nee. Maar party winters word hy net baie lank en dan kla my vrou en dan moet ek hom trim bietjie.